Tweede gedeelte van 1 Korintiërs 12 vers 10 sê aan 'n ander profesie. Profesie is rigting aanwys, nie fortuinvertellery nie. Ons moet baie versigtig omgaan met profesie, maar ook wanneer ons dit ontvang en ook as ons dit aflewer. In die Ou Testament was 'n profeet gestenig as dit nie waar geword het wat hy geprofeteer het nie. Die Bybel sê selfs dat 'n profeet sal geken word of hy 'n ware profeet is as dit waar word wat hy geprofeteer het. Wanneer jy 'n profesie ontvang, moet 'n mens dit oordeel. Die eerste ding is meet dit altyd aan die woord van God. God sal nooit teen sy woord spreek nie. Hy sal nie teen sy woord gaan nie. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Die tweede ding is dat maak seker dat dit 'n bevestiging is op iets wat God reeds met jou gedeel het. Ons moet onthou dat God skinder nie. En baie keer sal mense vir jou wil rigting gee, maar God het nie eens met jou gepraat nie. En dan derdens moet ons deur die Gees dit meet. Bid daaroor en vra die Here of dit regtig van hom af is. Kom ons maak seker dat ons versigtig is wanneer ons met profesieë omgaan.